Volgende op Skemergrond. Willem Maritz was nie my pa nie. Hy is die slegste ding wat nog ooit met my gebeur het en met my ma. 'n Gedenkbeeldjie in die dorp waar sy vrou en kind afgemaai is deur 'n psigopaat. Klink vir my na iets waarop hy moet inweeg. Ek is bereid om jou te help om hierdie sleutel te vind, maar dan moet dinge tussen ons verander. Was dit 'n bribe? Het 'n bietjie van sy as op lank verloor en bly. Die man wat hy kon wees, wat hy moes wees. Ek is moeg aan die bakleiery tussen ons. En al die haat. En nou wat Sakile hulle dood is. Ons het so baie verloor. Kan dit nie glo nie. Dis sy wil, sy testament hier in my hande. Christine, jou pa het niks gehad nie. Ek voel reg, asof ek reg is om aan te beweeg. Dit was 'n goeie oomblik. Ek is bly ek het na ma geluister. Wat as ek eendag wakker word en ek evil goed begin doen? Maar Amber, sy bloed vloei deur my are ook. Ja, maar nie so sterk soos in myne nie. As daai deeds nie geupdate is nie, dan behoort die grond technically aan my. Die aktekantoor het geen bewys dat daai grond in oupa Klaasen se naam is nie. Dit behoort aan Sonja van As. Ek het mos vir jou gesê ek soek daai grond. Hoe kan jy my so backstab? Sorry Lily, dis nou te gou vir my. Ek het getry. Ek is jammer. Vader.